Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het elkeen baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag wat voorlê. Kom ons bid lekker saam. Vader, in Jesus se wonderlike, kosbare en magtige naam, gee ons U alle eer, lof en heerlikheid dat ons nog 'n dag kan betree. Vader, baie dankie dat U ons beskerm het deur die nag. Dankie Here vir goeie rus deur die nag en dankie dat deur U genade ons opgewek is vanoggend om hierdie dag te kan begin met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed is dat U asseblief U Heilige Gees oor elke een sal stort vandag. Vader, ek bid dat hulle dag sal gevul wees, Vader, met krag in situasies, met wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Vader, ek bid vir sukses in elkeen se dag, Here. Mag daar besigheid van alle kante afkom. Ek bid vir nuwe kontrakte. Ek bid, liewe Here, vir dinge wat in die lug hang om, liewe Here, uitgesorteer te word, om bijeengebring te word. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat elke een vanaand sal kan getuig van die goedheid en die guns van Jesus Christus. Asseblief, Vader. Here, vanaand se selgroepe wat bymekaar kom, aanlyn of fisies, bid ek in Jesus naam dat elke selgroep geseën sal word. Vader, mag die woord wat gebring word eenvoudig en verstaanbaar genoeg wees vir elke persoon om iets daaruit te vat en hulle eie te maak. Ek bid in Jesus Christus naam dat U die leiers sal aanraak, liewe Here. Raak hulle lippe aan. Raak hulle aan, liewe Here, met wysheid en insig vir vanaand. En dankie vir dit wat hulle opoffer om U kudde te lei in Jesus naam. Vader, mag niks, maar niks vanaand se verrigtinge steur nie in Jesus naam. Here, skenk asseblief vanaand vir elke boetie en sissa van my met 'n soete nagrus. Vader, wat daar ook al is wat hulle nagrus wil kom steur, bid ek teen in Jesus naam en ek bid dat dit niks sal uitrig nie in die kosbare naam. Vader, vul hulle asseblief met kalmte en ek bid, liewe Here, vir rustigheid in hulle elkeen se harte en in hulle gedagtes. Here, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en hou hulle veilig vanaand terwyl hulle slaap, asseblief, Here. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Kyk mooi na julleself en wees geseënd in Jesus naam. Totsiens julle. Bye bye.